Die cliché is altyd, "Ja, maar hoekom nie met my nie?" No one, no one says that. You get to a point where you say, "Maar what the hell, man?" Wat ek geleer in daai tyd is hou die lewe eenvoudig. As dit beteken ek moet nou fietsry, then so be it. Ek gaan nie vir altyd daar bly nie. Maar dit help ook nou nie mens fight in dit nie. Because fighting doesn't help. It never will. Okay, op 'n stadium het ek self begin ek gaan nou hier per sy paadjie af. Bekommerd raak, want ek was in 'n diep gat. I really was. Yeah, who can blame you? Ek fisies, as ek was diagonaal by die skool. Daai eerste opdrag, ek huil. Dan sê ek, "So right, Here, ek sal trap. Ek sal trap." Totdat ek begin agterkom met ek kan nie wag. Ek moet dalk net dink 'n bietjie, want toe het ek begin dink oor sou ek moet selfmoord pleeg? Sou. Waar gaan ek dit doen? En wanneer? En toe besef ek is moeilikheid. Want ek wil nie selfmoord pleeg nie. Maar die feit dat ek vir myself die vraag vra, is 'n moerse probleem. En dis toe dat ek nou maar my psigiater kontak en sy het my toe gehelp. Ek stap 'n lekker pilletjie. Hy vat nie die hartseer weg nie. Dit vat nie die moeilikheid weg nie. Dit help my net om 'n bietjie clearer te dink. Want jy wil nie sulke goeie aanvang. Ek wil nie sulke goeie aanvang vir my vrou en my kind nie. Waar was ons? Waar is ons nou? Waar is jy nou? Like, what's happening? Ek is op 'n beter plek. Gedraai. Dit het gedraai. Finansieel alles dan kom gaan is hier aan. So dis nie asof ek nou iewers skielik vir my fancy skoene kan koop nie. Ek bedoel, die skoene wat ek nou aan het, is 16 jaar oud. It's my favorite. Die eerste wat ek sê. Ek het ook 'n besluit geneem om 'n bietjie meer vryer te leef en vryer te dink. So ek het 'n motorfiets. Hulle het my eers nie gesteel. En dit moes 'n mooi brand. Maar toe upgrade ek na 250 toe. Ja, So nou sê. kan ek highway ry. En so I love it. So ek kan nie, "Daddy, please can we just go ride in the park?" En ek en Marik het saam besluit eintlik. Ons gaan moet begin vryer leef. Ons nou begin kamp. Want ons het net jy kom so in 'n plek wat jy fight in die lewe. In plaas van lewe saam in die lewe. Go with the river. Go with the river. En as daar 'n rots op pad is en hy slaat jou tussen die bene, hop maar oor en gat maar aan.